Ronell Bezuidenhout. Ek wil jou dankie sê dat jy inskakel om te luister na Veelkleurig. Dis waar ons met veelkleurige mense gesels. Vanaand se gespreksgenoot is nie net 'n veelkleurige mens nie, hy's ook 'n veerkragtige mens. Johannes de Villiers, 'n meditasie en mindfulness-instrukteur, gaan met ons gesels oor veerkragtigheid. Wat dit is om 'n terugbonsfaktor in jou lewe in te kan bou. Kom ons luister hoe gesels hierdie veelkleurige, veerkragtige man. Johannes, welkom. Jy is nie 'n onbekende by ons nie. Dis lekker om met jou te gesels. En hierdie keer gesels ons met jou uit Bloemfontein uit. Hoe gaan dit daar? Dit gaan goed, dankie Ronell. Dis lekker om op veelkleurig te kuier. Ek het selfs kyk 'n veelkleurige gordyn opgesit vir die om vir die tema in te pas. Ons gesels op 'n Sondagmiddag, nê? Nee. Ja. Dit is lieflik hier in Bloemfontein. Ek dink julle almal kan jaloers wees om hier te wees. Die sedere lente aangebreek het, skyn die son sonder ophou. So as ek nou daai kant toe kyk en hier uit oor die sewe damme, al die gras was dood. Bloems mos nie mooi op in 'n Augustus maand nie, nê? Maar nou het dit een of twee keer gereën en die groen grasies kom uit en daar's hasies en die skilpaaie loop daar, so dis 'n lieflike plek om op die oomblik te wees. Julle kan ons almal maar 'n bietjie jaloers wees op ons hier in Bloemfontein. Jy praat nou so oor hassies en groen grasies en sulke idealistiese dinge, maar dis juist dalk waar ons kan afskop met ons gesprek. Want mense dalk nou, dit klink dalk nou, ek sê nou die woord idealisties, maar Johannes, die teenoorgestelde van dit is dat ons in 'n lewe op die oomblik leef waar mense se drome verpletter is. En ek en jy wil nou vanmiddag gesels oor veerkragtigheid, né? Maar kom ons begin net gou eers. Skets vir my net 'n prentjie van iemand wie se lewe byvoorbeeld in duie gestort het. Ja, so ek kan nie net in duie stort nie. Ek wil met jou gesels oor mense wie se lewe sommer heeltemal tot einde gekom het, nê? So ek verskoon as ek nou met 'n lang draai in die storie inkom. So ek het nou die laaste ruk twee boeke geskryf oor positiewe emosies, nê? So dit was boeke oor blydskap en oor vreugde en oor tevredenheid en kalmte. En ek wou uitvind hoe kultiveer mens hierdie positiewe emosies. Dit klink nog glad nie soos in lewe en duie stort nie. Alles gaan goed. Hoe kan 'n mens kyk waar jy rede het om te glimlag en in jou lewe tuis te voel? En toe ek net oor 2 jaar. Ons het in ons laaste gesprek hier oor gepraat, wyd rond gegaan en met almal wat ek nou beskou het as regtig blymoedige mense, mense wat my inspireer en wat lyk of hulle in hulle lewe floreer gesels. Ek het die mense gevra, "Wat het met jou gebeur? Wat is jou storie? Wat het jou daartoe gelei om in jou lewe nog natuurlik nou nie die heeltyd nie, maar bovenal gelukkig genoeg te wees die ander mense inspireer." En dit was nou predikante, sielkundiges, heiliges, die hele werk, wetenskaplikes. En toe ek toe nou terugkyk oor dit, my opname van die gelukkigste mense wat ek kon vind met wie gesels het, het ek 'n baie interessante tendens daar opgelet wat ek glad nie voorbeplan het nie, naamlik hoeveel van die mense, en ek het dit nie voor die tyd geweet nie, met wie ek gesels het was so gelukkig is mense wat by die dood omgedraai het. En nou praat ek hier van mense wat by die dood omgedraai het, soos, joe, ek was baie siek eendag of so nie, mense wat letterlik hulle laaste asem uitgeasem het en toe weer teruggekom het. Ek het nie gedink ek ken sulke mense nie, maar toe ek vir die mense wat my inspireer begin vra, waar het jou lewe sy wending geneem, was dit verbasend hoeveel, jy weet, ken jy die uitdrukking, mense noem dit 'n naby dood of 'n skyndood ervaring gehad het, nê? Hoeveel van hulle is mense wat deur daai, as ek nou 'n Bybelse term kan gebruik, dal van die doodskade weer maar letterlik beweeg, nê? So die een was 'n man wat met sy seentjie in die berg vasgekeer was daar lank in die sneeu, jy weet. Hulle het in mekaar se arms verkleim en hy moes vir sy eie 3-jarige seentjie sê, "Hoorie, niemand gaan ons kom help nie. Ons is heeltemal ontwater. Ons kan nie meer ons oop hou nie. Ons gaan nou saam doodgaan." En hulle het saam hulle oë toegemaak en die dood ingewag
En toe op die laaste oomblik toe daag iemand op en red hulle, nadat hulle klaar van die lewe afskeid geneem het. Nee, die ander ene was 'n man in Serbië. Ek weet nie wie onthou die Serbiese oorloë in die vroeë 90er jare nie, onthou jy Bosnië, Serbië, daai goed. Die man is deur soldate uit sy huis uitgesleep. Hy's 'n vredeswerker want ek ontmoet. Hy gaan reis deur die wêreld te inspireer mense, maar hy is op sy dag uit sy huis uitgesleep deur soldate wat hom geblinddoek na die buitewyke van die stad gevat het en hom letterlik laat kniel het op die rand van 'n massagraf, die met 'n geweer agter sy kop kom staan en die sneller getrek het en toe hy sy oë weer oopmaak tot hy gelê in die massagraf, nê? Nee, geweer het toe nou nie heeltemal die ding gedoen wat het moes nie. Een vrou en sy was in 'n operasie wat verkeerd gegaan het en sy het van binne oop geskeur en soveel interne bloeding gehad dat haar organe almal een vir een gaan staan het en sy sê sy het letterlik op die trolley gelê. Jy weet daar hospitaaltrolletjie, toe hulle met haar nou injaag terug theatersaal toe en sy het uitgeasem. Sy sê sy vreemdste gevoel, sy het uitgeasem en gevoel sy asem nie weer in nie. En geweer is oor, nê? Nou dit klink verskriklik morbied, nê? Ons praat nou van mense wie se lewe aan skerwe is, soos baie van ons voel op die oomblik. Hierdie is mense wie se lewe nie aan skerwe nie, dis nou klaar. Ja. En deur die bank sê hulle, daar's ander sulke stories ook, ek gaan nou nie almal vertel nie, sê hulle, daai eerste oomblik toe hulle oë weer oopmaak, is die oomblik waarvoor hulle die, is die oomblik wat hulle besef het, hulle sal nooit weer vir iets ondankbaar kan wees in hulle hele lewe. Die man wat in die massagraf wakker geword, hy sê het opgekyk met die ou met die geweer wat hom geskiet het, en hy wou amper die man soen. Dit klink bizar, maar hy sê, hy het vir die ou gekyk en gesê, ek wil vir jou dankie sê, want ek gaan nooit weer vir een oomblik in my lewe ondankbaar kan wees. Nee, die vrou wat in die hospitaalbed haar asem uitgeasem het en toe weer teruggebring het, sy sit nou en kyk, hoe luister hoe vrouens kla oor hulle gewig. Sy sê, sy kan dit nie glo nie, hoe kan jy nie dankbaar wees vir elke sentimeter, millimeter van jou lewe hier nie? Jy weet, sy sit en luister, as haar kinders met haar sarkasties is en dink sy, wow, ek is hier om te luister hoe my kinders sarkasties met my is. As sy die vloere skrop, sy het sy in die verlede altyd gedink, as ek met die vloere nou skrop so wat ek klaar skrop so wat ek kan aangaan met my lewe, sy sê, nou skrop ek die vloere en ek besef, dit is my lewe, ek is hier vir dit. Die man, hy is onderwyser, die ou wat in die berg met sy kind doodgegaan het, hy, ek weet nie of jy ooit onderwys gegee het nie, maar ek het, daar is letterlik nie 'n erger ervaring in die lewe as om huiswerk na te sien. Hy sê, nou sit hy sien huiswerk na, hy dink, ek gedink ek gaan nooit hier opstel kan merk nie, en hier is ek om het te doen. Nee? So wat ek nou, ek dink nou baie daarna, keer my as ek net te veel praat, nee, maar ek raak opgewonde as ek hier praat, maar ek dink nou vreeslik daarna, wat het in die mense se lewe gebeur? Nee? Iets het gebeur wat hulle laat besef het, hierdie een lewe, en ek gaan dit nou terugbring na jou vraag, onvolmaak soos hy is, met sarkastiese kinders, vloere wat geskrop moet word, huiswerk, 'n oorlog wat woed in jou tuisland, is die enigste lewe wat ek het. En dis 'n gawe. Nee, dis 'n gawe. En ons, so min van ons kom by daai oomblik om wakker geskud te word om dit te besef. Nou, ek gou vir jou van 'n wetenskaplike eksperiment vertel, dan gaan ek dit weer goed bymekaar bring. Ja, hou aan, ek luister. Daar is hierdie Amerikaans-Italiaanse navorser Massimo Pigliucci, ek moes het geskryf het, want ek kan nie onthou nie. Nou, doen hulle navorsing oor restaurante, mense wat in 'n restaurant eet. Daar is 'n nuwe gier, hulle noem dit 'n chef's table. En ek weet nie of julle 'n chef's table het daar waar jy woon in die Suid-Kaapie, maar dit beteken nou, dis nou 'n bekende chef, en jy gaan soontoe en hy voel 'n veer wat jy lus het om te eet, hy maak vir dag hierdie dis, en dis die chef's table. So as jy 'n spyskaartie, jy kan nie kies, nê? Nou stuur hulle mense soontoe, dan sit hulle met, dan sê hy maak nou, ek kan nie onthou wat die dis is, hy sê nou dis 'n pampoenbredie, nê? Ja. Dan vat hulle nou mense en hulle sit hulle in 'n ander restaurant waar daar 'n spyskaart is, en dieselfde pampoenbredie wat deur dieselfde ou gemaak het, is daar tussen die lasagne en die kaaskoek en die lensiebredie op die in die curry op die spyskaart. Ja. En die mense bestel hierdie selle pampoenbredie wat hulle nou van die chef's table geef. Ene groep eet dit van 'n chef's table af, hulle het nie 'n keus nie, hulle moet dit nou maar eet. Ander groep kies dit van 'n spyskaart. Ja. En dan vra hulle na die tyd vir die mense en hulle meet en hulle toets, hoeveel het jy jou maaltyd geniet? Ja. En dan besef hulle,
die mense wat dit, wel, hulle syfers wys, die mense wat dit van die chef's table afgeëet het, wat geen ander keuse gehad het nie, het die selfde maaltyd beduidend meer geniet as die mense wat dit van die spyskaart afgekies het. Dis vir hulle baie lekkerder gewees. Ja. Nou, hoekom is dit vraai nou? Nou is hy sielkundige navorser. Nou sê die interessante ding is, as jy hierdie ding kies tussen 'n verskeidenheid opsies, nê, dan sê jy die hele tyd ja, hierdie ding is lekker, maar ek wonder om regtig sou die curry nie eintlik lekkerder gewees het, jy weet, of die ou oor kan die tafel het nou die lasagne bestel, dis dit lyk eintlik lekker. Maar die persoon wat die ding van die chef's table gekry het, daar's geen vergelyking en daar's nie 'n rede om jou vraag te om jou keuse te bevraagteken nie. Dis wat jy het. Nou waar ek dit nou by jou uitbring is baie van ons leef ons lewe asof ons lewe van 'n spyskaart gekies het. Nê? Nee? Die groot chef, hoe ook al jy nou dit verstaan in jou lewe, wat jou lewe vir jou gegee het. Het vir jou hierdie dis gegee. Nê, nee, dis die enigste dis wat hy vir jou gegee het is hierdie lewe. Maar baie van ons sê, hoekom het ek nie eerder 'n lewe gekry waar ek nou 'n ander figuur het nie? Of hoekom het ek nie 'n lewe gekry waar my ouers albei teenwoordig was. Nou, hoe kon ek nou nie eerder 'n lewe gekry waar ek 'n hoër IQ gehad het of 'n lewe waar ek meer sportief was of 'n lewe waar my by huweliksmaat my nie gelos het nie of so iets, nê? Want ons dink daar's hierdie verskeidenheid lewens waar ek ons kon kies en ons het nou een gekry wat nie die beste moontlike een was nie. En eintlik is daar net hierdie lewe. En wat met hierdie mense gebeur wat so in die dood vasgeloop het? Hulle het besef daar's hierdie een lewe. En as ek hom gaan mis, nê, omdat ek hom gaan verwyd omdat hy nie iets anders was nie, dan gaan na iets baie, dan gaan ek iets baie belangrik mis. 'N tipe van 'n dankbaarheid. So wat die penny vir my gedrop het, was by daai ja, ek praat so baie, jy moet my keer as ek te lank aangaan, maar wat die penny vir my gedrop het was toe ek besef het daai lewe wat ek dink ek eintlik moes gehad het, waar niks verkeerd gegaan het nie, waar my ek nie my werkprobleem gehad het nie, waar ek nie 'n boepens gehad het nie, waar ek nie 'n verlede gehad het waar ek soms skaam is, daai lewe bestaan net uit my verbeelding, nê? Nee? En as ek kan ophou om die lewe wat ek het, deeltyd op te weeg, teen rooi afskiet, teen 'n verbeelde lewe wat nooit sou verkeerd gaan nie, gaan dit my verhouding met hierdie lewe radikaal verander. As ons van daai split kan ontsla raak en kan ophou om te dink daar's 'n eintlike manier. Jy weet, ons neig om te sê in 2020 het ons lewe van koers afgegaan. Daar's 'n manier hoe hy moes wees, maar tot ons lewe van koers afgegaan. Maar jou lewe het nie van koers afgegaan nie. Hierdie is die koers van jou lewe. Daar waar jy nou sit, in minder as ideale omstandighede, en nie hoe jy gedink het jou lewe gaan uitdraai nie. Dit is die dis wat die chef vir jou gegee het om mee te werk. Ja. En as jy dit net die hele tyd vergelyk het met hoe jy gedink het dit gaan nie, sou jou perspektief anders gewees het. Nou, hoekom is dit 'n waardevolle insig? Want een of twee goed gebeur, nê? Nee? Eerstens beginne besef jy dat niemand se lewe is daai perfekte prentjie wat uitgewerk het. So jy hoef nie skuldig te voel omdat jou lewe minder volmaak is nie, want almal se lewe is vol skete en kwale en almal sou as hulle nou kon kies, het 'n bietjie anders wou gehad het. Nê? Nee? Maar jy het nie 'n keuse nie en hierdie is die lewe wat jy mee werk. En tweedens, as jy daai draadjie knip na die hoe dit eintlik moes gewees het, nê? Nee, en jy kan aanvaar wat jy gekry het. Dan kom jy tuis in jou lewe en luister nou baie mooi wat ek sê. Dan as jy dit reg doen, kom jy eendag by die punt waar jy besef daai ding wat jou lewe anders maak as die ideale lewe wat jy gedroom het. Daai ding, nê, daai gebrek, daai ding is ook die sleutel wat vir jou gaan help om te leer hoe jy 'n regte verskil in hierdie wêreld kan maak en vir ander mense kan help. Nou, ek weet nie of dit enigszins sin maak nie. Nou gesels met my oor daardie sleutel. Ja. Wat die regte verskil kan maak. Ja. Hoe moet mense daai sleutel, want ons praat nou metafories. Ja. Nou, gesels met my oor wat jy weet uit jou navorsing. Wat is daai sleutel? So daar's hierdie man, hy's 'n rabbi, nê? Harold Büchner dink ek, maar ek sal vir jou die regte naam stuur as ek dit nou verkeerd sê. Hy's 'n rabbi en wat met hom, hy's ook 'n rabbi en 'n terapeut. En wat
met hom gebeur is die ergste ding wat enigiemand hulle kan inwens is dat sy seun in 'n traumatiese omstandighede gesterf het. En niemand wens jy dit toe nie en niemand as hulle gaan kies, niemand gaan daai lewe kies waar jy jou seun moes verloor op daai manier nie, nê? Maar wat het gebeur? Hy het deur hierdie trauma 'n ontsettende besef gekry van hoe die trauma in homself werk. Hy is oopgebreek, hy het besef hoe lyk 'n hart wat in skerwe is en hy proses om dit te moes aan mekaar sit, het hy geleer hoe met ander mense daai selfde pad te kom stap en hy fokus nou op trauma en met erg met ander mense. So ek kan ek gou vir jou aanhaling lees van Rabbi Harold, nê? Asseblief. Hy sê vandag is ek 'n meer sensitiewe mens. Ek is 'n beter pastoor en ek is 'n meer simpatieke berader vanweë my seun se lewe en dood as wat ek ooit andersins sou gewees het. En dan belangrik hy sê en ek sal al hierdie groei wat ek oor die jare beleef het net so opoffer om my seun terug te kry. En geen geestelike groei wat ek beleef het is die pyn werd wat ek deurgegaan het met my seun se dood. As ek kon kies sou ek hom terug hê. Maar ek kan nie kies nie. Hierdie is die lewe wat met my gegee is en dis die lewe wat ek mee moet werk. Nê, nee, jy hoor dieselfde omstandighede. So nou praat ons baie, jy ken nou die ou term wat ons altyd toe jy nou sielkinders nog gedoen het, het mens gepraat van posttraumatiese trauma, nê. Nee. En daar's 'n baie groot neiging om te praat van posttraumatiese groei, wat nou 'n nuwe fenomeen is wat mense nou begin kyk. En posttraumatiese groei negeer nie die trauma nie en dit sê nie ag dis eintlik okay, die trauma is eintlik 'n goeie ding nie. Nee, as jy dit kom vir my sou jy graag wou, nê. Nee. Maar dit beteken ook nie dat kan nie groei na dit inkom nie. Nê? Nee? So as ek nou vir jou persoonlik kan vertel, ek het deur 'n professionele terugslag gegaan, nê, nee? Weens COVID moes ek my saakonderneming verlede jaar toegemaak het. Dit 'n hele gemeenskap wat ons daar rondom gegroei en mee gewerk het. Dit was nie volhoubaar onder COVID. Ek sal nou wil teruggaan en dit weer wil terug. Maar dis nie die lewe wat oor my pad gekom het nie. So as ek genoeg afstand het, kan ek dan gaan stil staan en terugkyk en sê, nie dankie dat dit met my gebeur het, dankie dat my lewe aan skerwe was nie, maar kan ek sê, watter goed het my lewe binne gekom as gevolg van daai trauma, wat nie in my lewe sou gebeur het nie, waarvoor ek wel dankbaar kan wees. So, ek is deur dit gedwing om na 'n nuwe stad te trek, wat ek toe uitgevind het, eintlik 'n baie lekker plek is om te bly, en waar ek goeie vriende gemaak het, wat ek nie sou nie. Ek het ontsettend baie geleer in die proses oor trauma en oor veerkragtigheid wat ek nou ander mense mee kan help wat ek nie sou geleer het. Ek oorweeg nou nuwe groei in ander areas van my loopbaan wat ek nooit sou doen nie. So om daarvoor dankie te sê, sê nie ek is dankie vir wat verkeerd gegaan het nie, maar dit is 'n ontsettend belangrike proses in die heling en die genesing om te kan sê dat daai ding was nie die einde nie. Dat daar iets het gebeur en daai iets was groot, was nie noodwendig sleg nie. Iets het gebeur wat sleg was, maar die goed wat nader gekom het, kan ook goed wees. So iemand, so verbeel jou, Jan se pa sterf en sy pa se begrafnis vind plaas. Nee, Jan gaan nooit kan gesê, jees, dankie dat my pa dood is nie, tensy iets nou baie is groot skroefloos is, maar min mense gaan dit sê. Maar 'n jaar later gaan Jan terugkyk en hy gaan sê wat het my lewe ingekom danksy die feit dat my pa dood is wat ek wel kan voorbuig en kan dankie sê. Ek het nader aan my ma gegroei, my weduwee moeder wat ek moet aan ondersteun. My verhouding met my broers en susters het verdiep. Ek het nie meer die emosionele anker wat my pa was nie en daarom moes ek 'n meer selfstandige mens word. Ek moet uiteindelik 'n groot mens begin wees in my lewe. Daai is die groei wat gekom het na die trauma wat nie maak, hy sal eers, hy moes kies tussen die twee, sal hy sy pa wil teruggehaat het, nê, maar jy het nie daai keuse nie. So, en so kan jy dan die lewe wat jy gekry het, die oë voor oopmaak en sê, hierdie is dit, ek het nie die keuse nie, en waar kan ek groei moontlikhede sien, om vir my eie onthaalwe, vir my eie geestelike welsyn, groei te sien, so die storie nie daar op te eindig nie. Ek meen, ek sien 'n baie mooi video van 'n sielkundige, Matthias Baker, is Amerikaanse pastoor en sielkundige. Hy sê, wat beteken, as dit nou regtig sleg gaan, nê?
as nou regtig sleg gaan, jy's in die middel van daai egskeiding, jy's in die middel van daai herstel of daai siekte wat dalk nie gaan herstel nie of van die afskeid neem van 'n geliefde. Jy kan nie op daai stadium staan en sê, "O, maar tel nou al die lekker dinge of jy weet, tel nou al die goeie dinge wat." Dis te vinnig. Jy kan nie dit doen. Jy's dinge, ja. Ja. Jy weet een persoon sê vir my toe haar maat dood is in 'n tragiese omstandighede het gelyk sy foto's na die tsunami in Suidoos-Asië, net pyn, né? Sy sê haar lewe het so gevoel. En nou in hierdie proses kom mense na jou toe en hulle sê vir jou dit gaan uitwerk. Dit gaan uitwerk. Wat bedoel hulle? Wat bedoel hulle as hy daar sê? Hulle bedoel as dit nou 'n wyse mens is wat dit vir jou sê, nie net iemand wat nou net wil paai nie. Hulle sê uiteraard nie vir jou hoe alles gaan weer regkom nie, want dit gaan nie regkom nie. Daai geliefde persoon is weg. Daai loopbaan is oor. Daai huwelik gaan nie kan herstel nie. Daai misdaad wat jou aangedoen is, gaan jy nie kan ongedaan maak nie. So hulle bedoel nie dit gaan regkom nie. Hy sê hy dink wat hulle bedoel is daar is in jou 'n veerkragtigheid wat jy nie nou kan sien nie en wat veel sterker is as wat jy op hierdie oomblik kan glo. Jy voel op hierdie oomblik daar is niks aan jou wat sterk genoeg is om uit hierdie ramp op te staan. Maar is daar. En as jy nie op hierdie oomblik in staat is om dit raak te sien nie, wat heeltemal normaal is, want jy stikkend, vind jy troost in dat daai persoon wat dit vir jou sê, is al in staat om ten minste dit al vir jou raak te sien en dit vir jou vas te hou. Nee? En laat hulle dit vir jou hou tot die dag aanbreek wat jy in staat is om dit oor te vat en self te begin die ding aan mekaar sit. Maak dit sin? Met ander woorde, daar kry in jou eie lewe of laat toe dat die wyse mense wat op jou pad op hierdie oomblik is. Ja. Of hulle, kom ons wees vir my, wat vanuit 'n Christelike tradisie afkom, kyk na die wysheid wat jy uit oorlewering het en hou dit vas, want hulle het iets verstaan van die lewe en dit gaan vir jou, ek noem dit, dit gaan vir jou daai veerkragtigheid in jou eie lewe kan inbring. Interpreteer ek reg? Ja, en ook net ja, presies dit en hulle sien iets wat jy miskien nie nou kan sien nie, nê? Ja. Want want trauma is baie soos depressie en soos angstigheid. Dit maak jou uitsig baie kort, nê? Dit maak jou uitsig baie kort. Jy sien net skielik die mure rondom jou. En jy verloor die vermoë om te sien, daar's altyd iets meer. Jou storie gaan nooit eindig by daai muur nie. En die dag gaan kom wat jy oor dit gaan kan sien. Daai dag is miskien nie nou hier nie. So hê mense wat dalk al daaroor kan sien om ten minste daai hoop vir jou vashou totdat jy die vlam kan oorvat. Ek het 'n wonderlike ou filosofie professor Willie van der Merwe gehad. Jy weet, hy was 'n ou teoloog, hy was 'n verloopte dominee wat toe nou 'n filosoof geraak het, maar hy kon so mooi in hierdie religieuse metafore ingaan en hy het een keer met ons gepraat oor vergifnis. Ja. En hy het gesê, wat is vergifnis? So gestel iemand het jou nou te nagekom, né? Nee? Op watter maniere ook al, almal van ons is al te nagekom. Ja. Nou sê mense vergewe daai persoon. Om daai persoon te vergewe beteken nie om nou te sê, oeg, dit was eintlik okay nie. Nee, dit was mos nou nie okay wat daai mens gedoen het nie. Hulle het jou seer gemaak, emosioneel, fisiek, hulle het jou te nagekom, hulle het jou stikkend gelaat. Maar hy is om vir daai persoon te sê, ek sien jy is meer as net hierdie ding wat jy gedoen het. Jy's meer aan jou. So jy het miskien vir my gelos, jy het miskien vir my verneek, maar daar is ook 'n jy wat by die huis kom en vir jou kinders lief het. En daar's ook 'n jy wat jou ma se klein babatjie was op 'n stadium. En daar's ook jy wat teer is en soms bang. En ek kan dit ook sien dat jy meer en jou nie net reduseer tot hierdie een ding wat nou tussen ons dalk vir altyd gaan staan. Nou 'n deel van genesing van trauma is ook, luister mooi wat ek sê, om te leer om jou eie lewe en die trauma van jou lewe te vergewe. Soos wat jy mense moet vergewe wat jou seer gemaak het, moet jy daai siekte, daai karongeluk, daai resessie,
daai pandemie, daai brand, wat ook al het was, wat jou lewe aan skerwe gelaat, dat jy moet daarna kan, daarmee kan gesels eendag en sê, my lewe is meer as net hierdie ding wat met my gebeur het. Nee, ek het 'n gestremdheid opgedoen, of ek het 'n huwelik verloor, ja. Of ek het 'n mislukking begaan, of ek het self 'n misdaad of 'n sonde gepleeg, ja. Maar my lewe, my story, is meer as net daai ding, en daai ding bepaal ook nie my hele story vorentoe nie. So as daai ding sleg is, gaan alles nie vorentoe sleg wees nie. En daai is genesing, en jy gaan nie daai kan doen, net soos wat, terwyl ek en jy nou in 'n vieslike fight is, ons skree op mekaar, en jy sê vir my die lelikste goeders denkbaar, soos jy al gedoen het nie, dan gaan ek nie in daai oomblik vir jou nou kan vergewe nie, want al wat ek nou sien is net hierdie woorde, nie. Ja. Maar as ek aan kan beweeg, kan ek 'n perspektief kry, en is dieselfde met as jou lewe in skerwe is, dis okay as jy nou op 'n punt is, waar jy nie hoop kan sien nie. Dis okay as jy nou op 'n oomblik is, waar jy nie meer as hierdie puin kan sien nie. Ja. Wees dan daar. Moenie nog skuldgevoelens oor jou onkortsigtigheid op het pak nie. Moenie nog jouself oor die kop slaan, omdat jy so slegte Christen is, dat jy nie nou kan glo en nou kan hoop nie. Moenie jouself nou nog verwyd, omdat jy so emosioneel tengerig is, dat jy nie nou kan oor jou trauma kom nie. Ok, ja. Daai goed gebeur nie so net so nie. Die eerste ding is, as jy daar is, wees nou daar en vertrou dat die tyd gaan nie die wonde wegvat nie, maar die tyd gaan vir jou, die tyd gaan kom dat hierdie groot seer ding, een ding binne 'n baie breër verskeidenheid dinge is, wat jou definieer. En jy gaan waarskynlik dan beter wees, sterker, en ja, meer deernisvol. So, perspektief het te maak met om na ander mense se wysheid te luister, om vas te hou, dat is so 'n mooi Bybelse term, om aan die soem van iemand se kleed, om vas te hou aan die wysheid wat hulle reeds sien, wat jy nog nie kan sien nie, en om terug te kan kyk, en om nie die vashou te los, omdat jy al hierdie klomp pyn agter jou sien nie, maar om terug te kyk en te weet wat hier agter my gebeur, is deel van die story wat my gaan help om vorentoe te kan beweeg. Ja. Ronell, is dit wat jy van praat, daai vashou, nê? Is 'n baie mooi beeld, vashou, nê? Is dit nie maar die waarde van geloof nie? Ek meen, jy sê vir my, jy is nou teoloog, nê? Ek wat ek nie is nie, maar ek dink nie die sielkunde het noodwendig altyd dit maklik om te praat oor geloof nie, want geloof word baie keer deur mense verkeerdelik verstaan as dat jy 'n sekere klomp waarheidsaansprake ja. In jou kop moet lys en ja. Dit moet verstaan nie, terwyl wat het ons nou, jy het nou kan nou beter onthou as ek, maar in die sonnaskool is nou reg om dit te sê, is kennis en vertroue. Nee, en daai vertroue, dink ek, vergeet ons baie keer deel. So vertroue is dalk 'n woord, as geloof vir mense nie hulle woord van keuse is nie, maar daai idee, en dis dalk 'n voordeel wat baie mense het, dat op die tyd wat jy kom, wat jy sê, ek kan nie nou 'n weg hier uitsien, om dan in jou lewe die mense, die tradisies, die wysheidstekste te hê wat vir jou kan sê ander was al hierdeur en hulle het hier uitgekom. So nou is dit ook hier belangrik natuurlik om te besef, kom ons vat nou die metafoor van Job. Ek is nou nie 'n prediker nie, maar ek gaan nou uit Job uitpreek, nê. So Job sit op die ashoop, sy hy is nou vol skerwe, wat met die skerwe krap en nou sy sere, sy kinders is nou vrietig as oorlede, dat sy koeie en sy bokke en sy vrou is kwaad. Nou Job kan nie op daai stadium sê, ek was nou nog nooit 'n vreeslike gelowige ou nie, maar kom ek begin 'n bid nou nie. Nou is dit 'n bietjie laat, Job. Jy moes nou voor die tyd. So wat is dit wat Job daai help? Nee, Job het oor die jare 'n tipe basis gebou, fundament van vertroue, van wysheid, van insig, wat op daai stadium
inskop. So jy kan nie nou as jy jy kan, maar ideaal gesproke wil jy nie as jy lewe in pyn is nou beginne moet rondskarrel en nou mentors vind nie, want jy's nou swak. Jy het nou dis 'n moeilike tyd. So as jy hierdie ding kyk terwyl dit met jou goed gaan, dink ek is dit dalk 'n herinnering dat jy moet in die tye is 'n goeie versekeringspolis in die tye in jou lewe nou al wat jy nog uit oorvloed leef. Moet jy daai mentors hê? Jy moet daai emosioneel geestelike steunpilare hê. Jy moet daai tekste of daai praktyke wat jou onderhou, waaruit jy put, wat jou gaan laat help staan en jou perspektief gaan gee. Moet jy nou al in stand kry. Want die dag gaan kom wanneer jy deur die vuur gaan gaan, dit gaan kom. Wie ook al jy is, ons weet daarom niemand word gespaar nie. En dan gaan jy hopelik daai goeters hê en nie dan hoef rond te krabbel daarvoor nie. Kan ek hier die storie vertel van my pa? Wat vir my een wysheid geleer het. Van dat ek kan onthou, staan my pa in die langste ry in 'n winkel en hy dryf ons teen die mure uit met dit en hy kies om in die langste ry te staan, want sy wysheid agter dit is, hy gaan nie geduld kan leer wanneer hy in die oomblik van vurigheid is nie, maar hy kan geduld aanleer wanneer hy die keuse maak terwyl hy geduldig is. So hy, om dan te sê, maar nou kies ek oomblikke wat my ongeduldig kon maak, maar ek moet eintlik weet ek het dit self gekies. Nou dis vir my min of meer wat jy nou hier sê, gebruik jou lewe wat jy tot nou toe het en begin inoefen dit wat vir jou daardie veerkragtigheid kan gee. As ek vinnig vir jou iets kan vra, Johannes, en ons gesprek moet einde se kant toe gaan. As jy vir my kort sou kon verduidelik, wat is die woordjie veerkragtig? Dat as ons vir mense vandag sê, hier is iets om aan vas te hou, 'n woordjie veerkragtig, wat is dit? Ja, nou die veer en veerkragtigheid is nou nie 'n hoender se veer of 'n pouveer nie, nê. Dis daai ding wat in 'n matras is, wat jy boing, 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 nê. En wat is die krag daarvan is die vermoë om weer terug te kom, nadat hy gebuig of gesqueeze is, nê. Soos hulle het 'n baie mooi woord wat hulle in Engels noem resilience. Hoewel resilience sê daai klank en dit wat ook mooi is, maar wat veerkragtigheid is tegnies die vermoë om terug te bons. Wat veerkragtigheid die woordjie wel te kort skiet, is dat 'n veer bons altyd terug na waar hy was. En ons kom agter die meeste van ons, die lewe, ons veertjie hang miskien 'n bietjie so na jare, of hy is al hier 'n bietjie uitgerafel. Maar daai manier vir die veertjie om nog steeds sy werk te kan doen, en in sy lewe tuis te wees. Ondanks die roes, ondanks die krake, ondanks die knakke wat hy opdoen langs die pad. Dis die veerkragtigheid wat ons aan wil werk. En posttraumatiese groei is my nogals 'n baie mooi idee daar. So die idee om dankbaar te wees vir die lewe wat jou gegee is, die onvolmaakte, moeilike, uitdagende lewe, want jy het nie regtig 'n ander keuse nie, nê. Nee. Dit is daar's geen ander opsie om dit op te weeg nie. Dit is wat jy mee moet werk. En jy kan daarmee werk as jy leer om jou perspektief te fokus die breër prentjie en die oomblikke te vind wat jou gaan inspireer en wanneer jy dit nie self kan doen nie ter opsomming die mense in jou lewe te kry wat daai hoop vir jou kan hou totdat jy weer self gereed is om dit op te tel. Johannes, waar kan mense met jou kontak maak? www.blydskap.com. So daar's is waar jy meer kan lees oor my boeke, oor die werkwinkels wat ons hierso in sentraal Suid-Afrika aanbied op die oomblik. En so aan, ek sal baie, daar's ook skakels na my sosiale media en so aan, en e-posadres as jy wil laat weet, ek is nie 'n berader nie, so moenie of 'n sielkundige nie, so moenie vir my vir berading kontak nie, maar ek sal baie graag van jou hoor. www.blydskap.com. Mag ek hier sê, ons ken mekaar baie jare lank, en ons hou waarskynlik baie aan mekaar se some vas, as ek nou vrypostig kan wees, maar jy is een van die veerkragtigste mense wat ek ken. En dit is sonder twyfel my groot voorreg om met jou in 'n gesprek te kan tree.
daarvoor het ek waardering. Nee? Baie dankie, dankie Ronell. Johannes, dankie dat jy jou sondagmiddag met ons deel. Dankie dat jy veerkragtig is. Dankie dat jou veer jou in 'n nuwe rigting kan help bons, want in die proses leer jy ons ook iets, né? So dankie ook vir al jou navorsing wat jy doen, né? Daaroor het ek 'n groot waardering. Ek groet jou hier uit 'n mooi groot brakrivier uit en mag ek vinnig daar by jou kom kuier in die Vrystaat en die sewe damme sien. Ek hoop dat hierdie gesprek met Johannes jou geïnspireer het. Dat jy weet dat die lewe wat jy het is hierdie geskenk. Ongeag waar jy jou bevind, in watter omstandighede jy jou bevind. Want daar gaan 'n veerkragtigheid uit hierdie omstandighede kan wees wat jou vorentoe kan laat bons. Glo dit. Mag dit vir jou 'n mooi week wees. Ek hoop ek sien jou volgende Woensdag weer. Dan gesels ons met nog 'n veelkleurige mens.